Wil jy die Meester volg op die smale weg waar hy jou ook al lei? Deur vreugde of smart sal jy jou eie wil en eie eer laat staan en daagliks met jou kruis God getrou volg. Bly jy in sy woord en soek jy na die lig? Laat jy die waarheid toe om jou hart te rig, want wie die waarheid ken, wandel daarin. Deur die seën van God kry jou lewe ware sin. As jy hom werklik liefhet, hou sy woorde vas, bewaar sy insettinge en volg sy raad gepas. Sy vriende is hul wat doen wat hy beveel, wat in gehoorsaamheid hul hele lewe leef. Dit is die toets vir disippelskap, om Jesus waarlik na te staan. In liefde, waarheid, woord en daad te wandel op die smalle weg, met vrug wat groei tot eer van God, gehoorsaam aan sy heilige gebod. So wys die lewe dag vir dag, 'n disipel leef deur Christus se krag. Liefde onder broers en susters, diep en waar, sien die wêreld Christus se beeld in ons bewaar. Die Gees bring die vrug van liefde, vrede en geduld, van goedheid, trou en sagtheid, wat die hart vervul. Ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer alleen. Christus leef nou in my, sy lewe maak my een. Die Heilige Gees gee krag om van hom te getuig, tot aan die verste eindes, waar sy waarheid mense buig. Dit is die toets vir disippelskap, om Jesus waarlik na te staan. In liefde, waarheid, woord en daad te wandel op die smalle weg, met vrug wat groei tot eer van God, gehoorsaam aan sy heilige gebod. So wys die lewe dag vir dag, 'n disipel leef deur Christus se krag. Lê jou daarop toe om die waarheid na te streef, dat jy voor God beproef en sonder skaamte staan, omdat jy Jesus daagliks aanneem en volg. Wandel in hom tot hy weer kom, met heerlikheid en eer. Dit is die toets vir disippelskap, nie net die woord nie, maar die stap, om Christus lief te hê en gehoorsaam te bly, totdat ons hom van aangesig tot aangesig sien.